verder ging. Hallo. We gaan met de koeien. Lekker. Ja, nee, ik heb je verwacht. Ze komen zo vanaf bij de deur. Lekker. Een stukje kaas dan. Ja, dat is nice. Ah, lekker. Marita, hoe het jy by die SAIK uitgekom waar jou lewe as uitsaaier begin het? Ek het toe ek op Stellenbosch klaar gemaak het, het ek, jy weet, besluit, wat gaan ek nou doen? En ek was altyd so 'n bietjie meer avontuurlustig. Toe gaan ek SAIK toe en ek gaan doen 'n omroeperstoets vir die radio. Daai tyd was daar nog net radio. En toe ek die toets deurkom, toe moet ek Johannesburg toe gaan om daar te begin. Dit was omtrent soos oorsee vir ons daai tyd. So, toe ek by die radio begin werk, ek is nou nog baie lief vir die radio. Ek dink dit is 'n wonderlike medium. Die radio het baie ander uitdagings as die televisie, maar in baie opsigte 'n dieper medium, 'n medium waaruit mense geweldig baie kry. En so ek sê, ek is nou nog baie lief vir die radio. En toe ek vir Nick ontmoet daar en hy was al 'n gesoute omroeper en ja, jy weet, ek het in 'n groep mense beland wat wonderlike mense was. Hulle was almal by uitsaai betrokke. En ek dink jy het hulle beskryf as 'n soort van 'n Bloomsbury set wat jy daar in Johannesburg. Dit was 'n soort Bloomsbury sirkel geweest. Ek was, kan dit skaars glo vir dag, maar ek was baba in die groep geweest, want baie van hulle was 20 selfs 30 jaar ouer as ek. Maar die mense was so ingelig, hulle het so baie geweet, hulle het so wye belangstelling gehad. Marita, toe jy en Nick mekaar ontmoet het, was dit liefde met die eerste oogopslag? Jy weet, dis 'n vreemde ding, want ons was, ons is eintlik in baie opsigte ook teenoorgestelde. Sy was 'n wonderlike, uitgehou daarvan om die middelpunt van die geselskap te wees. Kyk, hy kon stories vertel, was 'n baie fyn waarnemingsvermoë gehad. Hy het jou ure vermaak met sy stories. Hy het ook altyd iets snaaks in situasies gesien. En hy het die mooi stem gehad en hy het so uit 'n verstommende geheue gehad. Ek dink 'n selektiewe geheue, want hy het net daai goed onthou. Die ander het hy gemaklik vergeet, maar hy het nooit hy kon die hele seker groot verse boek voordra. En hy het dit nagte deurgedoen. Hy het Afrikaanse gedigte voorgedra, Engelse gedigte, Duitse gedigte. En jy weet, dit was altyd ook deel van die geselskap. Dat op ergens op 'n punt met die wyn saam het Nick oorgegaan en die hele nag deur gedigte voorgedra. Ons klein en silwerige planeet is ryker as die gode weet. Die koring is 'n heuningsaal waaruit die goue aarde wel. Die wingerd is 'n sooigeel bron wat uit die aard sprut na die son. Ek sny die brood, drink die wyn en hou my hart van gode rein. So ek dink ek en hy het middeldeel gehad wat ons absolute passie wat ons gedeel het, want as ek sê in baie ander opsigte was ons verskillend. Ek is ek hou nie van die aandag nie. Ek was seker oor ek so geleer het, maar ek was baie meer verantwoordelik as hy. Verantwoordelik is hy het ons baie vermaak, ons het baie gelag. Maar dis wat hy gedoen het. Ek het al die ander goed gedoen. Ek het die kinders groot gemaak. Ek het al die werk gedoen. As die pyp gebars het, dan het ek hom laat heel maak. As die ruit gebreek het, dan het ek hom laat heel maak. As die geyser gebars het, dan het, jy weet, so dit.
iemand het mij onlangs gevraagd of ik kwaad geworden heb. Toen zei ik, nee, ik heb sommer baie gauw besef, maar als ik niet, als ik daarover kwaad raak, zal ik elke dag voor hem kwaad wees. Ja, ja. So ek het niet aanvaar. Ja. Voor die kinders was het zeker dan ook wonderlijk om zo'n pa te hee. Och, ik heb altijd gezegd, heilig, en je weet, ik denk, ek is die verveligste mens, want ek het so wonderlijke stories. Dit was wel interessant, denk ik. En dit was eindelijk een voorrecht vir hulle om groot te worden tussen al die mensen. Wat, je weet, hulle het moest nou niet, dit, hulle het niet, hulle kennis was niet daar. So, niemand het ooit doelbewust wel iets geleerd, nie, maar hulle was altijd hier op die rand van die geselskap, of in die middel van die geselskap. En hulle is niet altijd blootgesteld aan die goed. Het was eigenlijk ja. Rarig groot voorrecht vir hulle gewees. Marina, jij staat bekend als iemand wat baie hard kan werken. Ik heb je al dikwijls bewonderd dat je zoveel uren in een dag kan werken. En ik heb al gewonder, dat jong tijd, toen jij nou jou drie kinders so op elkaar gehad het, toen jij een huisvrouw was en een beroep gehad het, dit het jou zeker goed geslijp voor wat je nou doet. Ja, dit het zeker daar begin. Je weet, ik het, ja, toen mijn kinders klein was, ik het opgehou werk, toen hulle klein was, tot hulle al drie in die laerskool was. Toe het ek in die oggend begin werk. En toe hulle al drie in die hoërskool was, het ek vast begin werk by die SAIK weer. Hoewel ek altyd geskryf het, ek het baie vir radio geskryf, so ek het nooit op beeld om opgewerk nie. En ek het toe begin vertaal vir oorklanking. Maar dit is seker deel daarvan, want jy weet, ek dink, omdat ek alles gedoen het toe, ek het altyd gevoel, want ek werk, dit is my bydra. Maar intussen het ek ook begin werk. Maar toe teen die tyd wat ek heel dag gewerk, het was hy seker so gewoond aan wat ek als gedoen het, dat ek maar aangehou het met al die ander goed, plus my werk. So ja. Dit het maar, dit word een manier van leven, maar ek dink ook, na niekse dood het ek, het ek gewerk. Jy weet, my ma het altyd gesê, werk is die sin van die leven. Storm en het was koud. Hallo. Hallo Jelle. Goed, gaan het goed met jou? Hallo, mijn schat. Is je goed? Is je gelukkig? Hi, hallo. Ik heb geen kinderkruid afgegooid voor al jullie Engelse vallen. Heb je lekker school gegaan vandaag? Mia, dit is een mooi topje wat jij aan hebt. Kom eens praat weer een beetje over jouw familie. Jij hebt eerst gezegd dat jouw kinders is voor jou als. Ja, my familie eerste en my vriende. Ek sit 'n baie hoë premie op vriendskap op, maar my kinders is vir my natuurlik 'n eindelose plesier. Hulle is ek het hulle redelik gou gehad en kort op mekaar, want ek het altyd gedink ek wil weer werk. Maar nou vandag is hulle, jy weet, hulle is nou mooi groot, maar hulle is my vriende en dit is my, ek is nog hulle ma. Ek dink irriterend en ek steek bietjie my neus in hulle sake, maar ek moet nie soos Eli agteroorval en my nek breek nie, so ek is gedurig nog 'n eier te lê, maar ja, nee, hulle is my vriende, hulle is my baie baie groot plesier. Jan is nou, Jan is 'n advokaat in Johannesburg en hulle, hy en Ismay en Isabel bly daar in Kolerina en Elsje bly in die Kaap, Sain Francisco, hulle drie kindertjies, Sain Francisco en Nicolo en Mia en Elsje is 'n aktersprokureur en Francie is die aktrise en die vervaardiger. En sy is getroud met Max en hy is ook 'n advokaat, so het gesê by ons is jy of in die regsberoep of in die vermaaklikheid, jy het nie. Niks anders. Is die ander keus, niks anders nie, ons doen nie ander goed. Die mediese bloed het nooit uitgekom. Die mediese bloed het nooit uitgekom nie. Ek dink, dit is 'n belangrike infrastruktuur vir mense om te hees, is familie. En ons is 'n baie egte familie en ons doen graag goed saam. Toe 'n ou vriend van my se ma dood is, toe kom my ma aan met vir hom met Ferdinand Deist se boek. Dis 'n kortverhaalbundel wat hy geskryf het. En hy skryf toe oor sy ma wat toe onlangs oorlede is. En hy het dit geëindig deur te sê, maar as jou ma dood is, wie bid dan vir jou?
So ek het gesê, dit is my werk, ek moet vir my kinders bid. Marida, jy het al baie geskryf in jou lewe. Jy het vervolgverhale vir die radio geskryf, jy het al vir die televisie geskryf. Het die skryf gogga vroeg al gebyt? Nee, glad nie. Ek het seker opstelle geskryf, jy weet, op skool, maar en ek het Afrikaans geswat. Ek het uiteindelik 'n M in Afrikaans gedoen op Stellenbosch. Maar ek het begin skryf vir radio. Die radio het my geïnteresseer. En ek het by die huis gesit en die kinders was klein en ek het dit gedoen omdat ek sou seker mal geword as ek niks anders gedoen het nie. So ek het begin skryf vir die radio en toe het ek baie geskryf vir die radio. Ek het baie vervolgverhale geskryf. En toe in die 80er jare het ek vir televisie begin skryf. Ek het eers trompies se draaiboeke geskryf. Ek vir jy weet Wenners was ook 'n boek wat ek draaiboeke voor geskryf het en ek het vir Glaskasteel geskryf. Ek het in werklikheid nooit weer heeltemal opgehou nie. Ek het net later het so baie gewerk dat ek het nie meer ek het drama begin doen, so ek kon nie vir myself werk nie. So dit het 'n bietjie van 'n konflik geword. Ja. In belange sodat ek nooit weer geskryf het waar ek betaal is daarvoor nie. Tot natuurlik nou, jy weet, nou begin ek weer kyk dan. Ek skryf nou wel weer 'n bietjie, maar ek het nooit heeltemal opgehou nie. Ek het altyd 'n bietjie geskryf. Ja. Oorklank het natuurlik 'n enorme omwenteling teweeggebring in die industrie vir almal wat daarbey betrokke was. Oorklanking het 'n geweldige rol gespeel. Ons het nie genoeg Afrikaanse materiaal gehad nie. Terwyl die in daai tyd was TV1 soos wat dit bekend was, het 50-50 Afrikaanse Engels uitgesaai. Maar daar was net eenvoudig nie Afrikaanse materiaal. Ons het genoeg geld ook gehad. Jy het nooit genoeg geld om alles plaaslik te skep nie, want anders as wat baie mense dink, is dit baie goedkoper om aan te koop. Alles wat jy van oorsee af aankoop, kos jy omtrent 1/10 van wat jy moet betaal as jy dit plaaslik vervaardig. En oorklanking was 'n oplossing om Afrikaanse materiaal te kry. En ons oorklankingsstandaard was ongelooflik hoog. Ek praat nou nie van die begin nie. Ons het ook maar deur tandekry probleme gegaan. Maar die standaard was werklik sekerlik die hoogste in die wêreld op 'n stadium. Hier in die laat 80's, ek was by meer as een kongres oor see wat die mense het in verstomming gestaan en ons het op 'n stadium in 11 tale oorgeklank. So, en baie akteurs het brood en bottergeld daar gekry en wat vir hulle die vlerke gegee het om ander goed te doen. En ja, dis 'n tragedie dat dit toegemaak het uiteindelik, dat die SAIK besluit het om die afdeling toe te maak, want dit is oor baie jare opgebou en ek kan jou sê, dit is amper onmoontlik om dit weer te begin, want jy moet letterlik van vooraf begin. Ja. Jy moet al die mense weer van vooraf oplei. Op 'n stadium sou julle ook met 'n Afrikaanse kanaal begin het en jy sou daarbey betrokke gewees het. Nee, ek is weg by die SAIK met die gedagte dat hierdie Afrikaanse kanaal gaan begin. Sy naam was Primasat. En hy is gedryf deur Henny Human wat jare betrokke was by die SAIK. SAIK en Mnet het al twee sou 'n aandeel gehad het. Die SAIK sou sy argief beskikbaar gestel het en Mnet sou 'n kanaal beskikbaar gestel het. En dit was beleggers wat belê het in die hele inisiatief en toe val die beurs. En toe onttrek die hoofborg en toe val die kanaal plat. En dit was die aanloop tot sekerlik dat kyk net begin het, want ek dink Naspers het toe ek dink ons almal het geweet daar's 'n gaping in die mark vir Afrikaanse kanaal. En Naspers het die gaping gevat. Dit was 'n besigheidsgeleentheid en hulle het vir kyk net begin. En Elise Malherbe het daai proses gedryf. Sy was die projekleier en Jan Du Plessis van Mnet
hij was die programhoof van Mnet en hij dis die twee mensen wat die kanaal gedryf het en toe nou ek het begin daar en ek het hulle toe vir my later gevra sal ek die kantoor beman nie want daar is niemand wat die foon kan antwoord nie. Sê ek sal dit vir 3 maande doen want ek gaan Kaap toe. Toe word die 3 maande nog 3 maande en ek moet sê dis nou 14 jaar later sit nog al die tyd daar. So ek nou geleer, mens kan ook in jou lewe probeer bepaal en in 'n rigting stuur nie, baie keer gebeur die goed sommer net. Ja, ja. Wat sou jy sê was die hoogtepunte vir jou? Soos wat die kanaal aangegaan het en 'n mens meer geld tot jou beskikking gehad het, het die aanbod van die kanaal gegroei. Jy weet wat my altyd wonderlik is, ons het met 0 kykers begin. Ja. Ek weet daar was heel duidelik was daar nie kykers nie. Ja. Ons het so 'n interim periode waarin die Wêreldbeker rugby, ons het die wedstryde in Afrikaans uitgesaai voor dit, maar toe dit nou begin het op 15 November, jy weet nou moet jy in 1999 het kyk net begin. Toe moes jy planne maak van vir 'n program aanbod want die SAIK het baie vinnig na die begin van kyk net die argief toegemaak, hulle argief. So ons moes planne maak om programme in Afrikaans uit te saai. Ja. En allerhande maniere bedink om dit te kan doen. So dit het tyd gevat byvoorbeeld voordat ons die eerste drama kon maak. Dit het so 3 seker ten minste 3 of 4 jaar gevat. Wat was die eerste drama? Song for Catherine van Jan Scholes. Ja. Jan het die eerste drama reeks gemaak. Daarvan af het ons 2 jaar gemaak. Maar jy weet dit was klein babatreekies en maar die kanaal het elke jaar net gegroei. Dit is net 'n verstommende ding. En nou ja. Vandag kan jy amper nie dink dat jy so klein begin het en met niks begin het nie. Dis 'n ongelooflike proses want jy weet ek was daar met die begin van televisie. Maar om weer 'n kanaal te begin is eintlik ongelooflik. Jy weet jy kan nie 2 maal in jou lewe betrokke wees by 'n proses waarin so iets gebeur nie en waarin iets so groei nie. Vandag is kyk net baie groot. So ek sê eerste drama het ons met Song for Catherine gedoen, toe het ons die eerste seepie begin met Villa Rosa. Hun geld gehad, maar passie, die mense was so, almal wou so graag bydra aan hierdie ding moet groei. So daai goed was alles hoogtepunte gewees vir 'n mens om te sien en vandag, jy weet, ag, ek dink nie daar's meer Daar is niks wat die kanaal nou keer nie. Hy het eenvoudig baie groot geword. Jy het 2 rukkie gelede 'n praatjie gegee by jou ou skool Deef Malan. En dit was 'n praatjie wat min of meer getiteld kon wees, seker The World According to Marida. Ek het met die matrieks by die skool gaan plaat en toe het ek gesit en dink en gewonder wat gaan ek vir hulle sê en toe dink ek maar jy weet wat sou ek graag wou weet as ek 18 is en ek moet die wêreld ingaan. En toe ek dit nou klaar gedoen het, toe besef ek maar dis eintlik waarin ek seker glo op 'n manier. En Ek het vir hulle gesê, ja, daar's 'n sekere klomp goed wat jy vir jouself moet vat om die lewe in te gaan. En ek dink eers een is kennis. En jy weet, ek dink die mense verstaan hoe geweldig belangrik is om jou kennis uit te brei nie. En ek het vir hulle gesê, beteken nie jy moet jou matriek skryf nie. Dis nie die kennis waarvan ek praat nie. Jy moet die koerante lees, jy moet tydskrifte lees, jy moet seker televisie kyk, jy moet met mense praat, jy kan nooit genoeg kennis hê nie. Enige nonsens is of kennis is ook goeie kennis. En dis 'n proses wat natuurlik nooit in jou lewe ophou nie. Jy kan nooit genoeg weet nie. En daai kennis is 'n ongelooflike wapen vir 'n mens. Maar dan die tweede ding is jy moet die tegnologie omarm, want ons lewe in 'n tegnologiese wêreld. Ek weet binnekort
gaan ons zeker, je weet, die cellfoon gaan waarschijnlijk alles doen wat de klomp goed vandaag doen. Ik is bekommerd dat die kinders later niet meer uit hulle kamers gaan komen. Ja. En gaan verander. Hulle gaan anders lijken wat ons lijkt. Maar ik denk een mens moet bijblij met die technologie. Ja. En die derde ding is, denk ik, een mens moet. Jij moet die natuur omhels. Ons het een groot verantwoordelijkheid om die aarde te bewaar. Mense raak bang dat hy net eendag moeg raak van die mense en om net met een hou afskud. Ja, ek dink ons bly in 'n wonderlike land en ons moet dit waardeer en ons moet die land oppas. En in die vierde plek, denk ek, moet die mens die kunste omarm. Ons moet, die mens aanmoedig om theater toe te gaan, die feeste is al wat ons amper oor het, as ons praat van ons Afrikaanse leefwereld, ons mense moet die skilderkunst, die beeldhoukunst, ons moet die kunste ondersteun. Ja. Ek glo so sterk daarin dat die kunstenaars is die barometers van ons tyd, is die mense wat eintlik voorloop en ek dink ons mense ons ondersteun nie die kunste genoeg nie. En dan denk ik met de mens, je moet zeker mekaar kan omhels uiteindelijk, want dis wat ons in die land moet doen. Ons moet leren om mekaar te respecteren en mekaar lief te hê. Dit is belangrijk. Want ek is nou baie kortliks, maar uiteindelijk, je moet zeker jezelf ook lief hê, anders te ook, is het ook maar baie moeilik. Ja. Maar ek ben, dit is baie kortliks deel van die hele proces van, ja, ek het altijd gedink, ek wens iemand dat het vir my gesê toe ek 18 is, dan zou ik daar ook een paar ander goed gedoen het. Je weet, ik heb zo'n liefde voor die Weskus. Oh, ek ook. Ik mis dit als ik niet gekomen ben. Ik moet je zeggen, voor mij, dat kus daar is net niet voor mij zo mooi als die kus. Nee, soos die is, ja. Mooi goed, die is zo goed. Kijk naar die volas en die goed. Wat zie dat nou? Je weet ook, Patrick, mijn naad het moest zo. Maar hij het nou. Ja. Ferraris en Porsches gesamel. Dat is recht, ja, ik onthou dit. De groot versameling. Hola, wat is in hierdie boksies? Weeg. Dink is gesag. Jy het al met soveel tekste gewerk, vooral televisieteksten. Wat zou jy sê maak een goeie tekst? Jy weet, dis 'n kombinatie van die faktore. Maar dat jy moet met jou huiswerk doen, dis nie sommer, jy gaan nie sommer net sit in 'n tekst skryf nie. Jy moet, in die meeste geval is het waarschijnlijk goed om een bietjie opleiding te kry om 'n tekst te skryf. En natuurlijk moet jy 'n story hê. Uiteindelik gaan het alles oor die story. As jy nie 'n goeie story het nie, dan kan je hem net zowel niet vertellen. Nie.
Maar ik weet ook, als ons geweet het, wat is die recept, zou Hollywood nooit fouten gemaakt het. Nee, hulle zou net succesverhalen gemaakt het. So het is niet eenvoudige ding om te doen nie. Daar moet een beetje magic bij komen. Daai ding weet ons niet wat is dit nie, maar dit is, daar is niet een recept wat werkt nie, want anders zou ons, ek sê, net successen gemaakt het. Het is moeilijk om een tekst te schrijven. Het is moeilijk om een televisie, om een drama te maken is baie moeilijk. Om een film te maken is baie moeilijk. En dat is baie werk waar aan gaan. Je weet, ik weet niet, baie keer, je weet zelf, als je op een stel is, dan denk je, hoekom doe ik dit? Want het is zo baie werk, het is zo baie moeite. Dus, en dan uiteindelijk, als je die film ziet, dan weet je hoekom je dit gedoen. Maar dit vat, het is een lang proces om daarbij uit te komen. Ja. Ja, de meeste is ook nooit zeker wat je vastgevangen hebt. Nee. Je weet eindelijk eerst wat je eet wanneer jij dit voor die publiek wijst. Dit is maar die uiteindelijke toets waar aan moet wees. Die mensen moeten al van houden. Hulle moet gloeien wat je gedoen hebt. Het is moeilijk om daar te komen. Heb jij enige vrezen? Ik weet niet, ik denk, mensen het zeker altijd die vrees dat jy Salieri is en niet Mozart, die je weet. Maar ik denk, is nou te laat om daar oor bekommerd te wees. Nee, ik denk niet buitengewone vrees. Het is eigenlijk heeltemal gemakkelijk met mijzelf, met mijn leven op je oomblik. So, nie groot vrees nie. Wat sien jy vir jouself vorentoe? Werk. Ik denk zo, so, ja, misschien moet ik zeggen, die mijn grootste vrees is dat ik niet meer werk, nie, want ik werk bij je en is mij lekker. Wat zie ik voor mezelf voor en toe? Ja, ik werk nu nog, verkijk niet, en ik wil dit nog verruk doen. Ik werk bij je lekker samen met Karen Meiring, ik heb bij respect voor haar. Ik denk, zij gaan die kanaal nog naar groot hoogtes toe vat. Hy het een bijzondere energie en een bijzondere creativiteit. So, ja, het is my baie lekker om nog daar betrokken te wees. Ik wil een draaiboek schrijven. Ik is trouwens bezig. Ik wil een draaiboek schrijven en ik wil een film maken. Ik denk dit, jy kan nie in die bedrijf werk sonder dat jy nie uiteindelik soen toe moek nie. En ik denk ik wil graag my doktersgraad klaar maak. Ik heb in die 90er jaren het ek nog een MA gedaan in linguistiek. Ik heb samen met mijn kinders trouwens graad gekregen. Dit was mij baie lekker. Samen met twee van hulle. En Fransie was toen nog op universiteit, maar Jan en Els het al twee rechtsgraden gekregen. So ons twee het samen graad gekregen. En ik wil graag mijn doktersgraad. Ik is maar altijd bezig om te studeren, ook zo so aan die kantlijn. So, ik wil nog zo baie goed doen, jy weet, ek weet nie waar gaan ek die tyd kry nie. Maar jy het 'n besondere liefde vir gedigte, hè? Ja. Ja, ek dink het van my ma afgekom, maar toe nou ek nou van Nick ontmoet, vir jou gesê het, hy het sonder ophou voorgedra. So jy kon nie anders. Ons het altyd daai blootstelling. So dit is een groot liefde wat ons gedeel het, is ons liefde vir gedigte. Maar Rita, hier is so 'n paar gedigtjes of gedeeltes van gedigte wat voor jou speciaal is. Ik het gewonder of jij dit nie net voor ons wil lees nie. Pas hy. Oeh, ik ga mijn best proberen. Ik het hierdie, weet nie hoekom ek hierdie drie neergeskryf het, want jy weet, ik het so wye liefde van gedigte, maar die eerste een is Ernst van Heerden. En ik het die woorde nee, eigenlijk net die eerste reeltjie op Nikse grafsteen gezet. So, hy het nogal vir ons betekenis. Dis die laatste strofe in die gedig aan die verhuisingsmense. Dra saggies gode, want die hartse porselein is broos en tot veel seer en kwetsbaarheid geneig. Die kratte van 'n lewe kan so makkelijk breek. Dis baie mooi. Stefan Bouwers, die mense wat my lief het. Stefan was 'n baie goeie vriend van ons en hy is net soos Nick, ek meen hy is 6 maande na Nick dood, geweldige verlies vir ons gewees. En dit is so mooi hierdie, Anton Goosen het ook 'n lied daaroor, dit gebruik om 'n lied te skryf. Die mense wat my lief het, kom groei op my soos mos, daar laat ek hul na hartelus gedei. Het is eigenlijk jammer, ek het nie die hele een hier nie, maar het is baie mooi om my waarde te sê. Een van my gunstelinge. En dan Breiten,
het die inkom uit de rooibosduif. My ma het altijd gesê, ek dink ons het daaroor gepraat, werk is die sin van die lewe. En ek, jy weet, my ma was seker reg, maar ek dink ek het mettertyd besluit, die liefde is die sin van die lewe. En ek bedoel nie romantiese liefde nie, maar ek dink, een mens se liefde vir baie goed, vir jou familie en vir jou vriende. En meer omarmende gepraat, die omarming van al die goed, het baie met liefde te doen. En hierdie een is dan Breiten, is net die laaste strofes. Want my liefde reis met jou mee. My liefde moet soos 'n engel by jou bly. Soos vlerke wit soos 'n engel. Jy moet van my liefde bly weet, soos van vlerke waarmee jy nie kan vlieg nie. Ag, is dan maar mooi. Ja, is mooi. Dit is baie mooi. Ek weet amper nie hoe kan 'n mens sonder gedigte lewe nie. Dit is my baie. Ja. In my binnebaadjie sak is 'n blaar en 'n duifie. 'N karbaal vol wyn, my klein prinses. Ek ruik die bak oond boor die bossies uit en jou roep boor die gekarn van die ketting. Ek ruik my baadjie oop vir jou, my klein prinses. Met my binnensak, 'n blaar en 'n duifie en 'n karbaal vol wyn, my klein prinses. Hallo. So dis dit uiteindelik aangebreek. Ons het so baie gesels. Ons sit al. Ons het so baie ja. Het julle mekaar boodskapies gestuur? Ons het. Nou ja. Dankie Pieter. Dankie julle. Met 'n glas kry hulle. Marida, Ernest Hemingway het gesê, "We are all apprentices in a craft where no one becomes a master." Vir ons is Marida Swanepoel 'n moeder en 'n mentor in majeur. Oor alles wat sy bereik het, kan ons vir ure praat. Ons kan haar CV gaan haal en kyk daarna. Maar vir my en vir ons is sy 'n kurator van die Afrikaanse televisie in Suid-Afrika. En nie net dit nie, in 'n groter Suid-Afrikaanse kuns- en kultuurleefwêreld. Haar institusionele kennis en kundigheid is enorm en voeg daarby 'n ongekende lewenswysheid en onvoorwaardelike respek vir ander, het jy 'n mening waarna mense luister. Die mees kreatiewe wat 'n mens in die skepende wêreld kan doen, is om ander in hulle eie talente te laat glo en so te inspireer. En dit doen jy met oorgawe. Jy het die rare gawe om mense te waardeer vir wat en hoe hulle is. Dit maak van jou 'n ongelooflike, koesterende toesigvervaarder en die beste vriend wat enige vervaardiger voor kan vra. Sy neem haarself nie ernstig op nie. En dit is dan ook waarskynlik jy nie ouer word nie. Jy beweeg so maklik tussen generasies en jong mense love jou, want jy verstaan hulle. Jy is ons moedermoed en ons moederraaf.
wat moed en raad gee. Dankie vir alles wat jy vir ons doen en wat jy vir ons in hierdie bedryf beteken. Dit is absolute voorreg vir ieder en elk van ons om saam met jou te kon werk. Baie dankie daarvoor. Jy is legend. Ik denk dat het nogal voor mij is het vandaag is het niet de eer nie. Ik denk dat het is wonderlijk dat dat jullie erkenning geven aan iemand wat in je uitzaaibedrijf werkt. Want mensen in je uitzaaibedrijf wat achter die scherm werkt, werkt verschrikkelijk hard. En het is een wonderlijke wereld, het is een wye wereld. En dit was altijd voor mij als mens is het was het de ideale wereld, omdat ik zoveel passie zit. Jy het nou al gehoor het van klassieke muziek tot die stommers. So het is een baie wye wereld, maar het is die geleentheid wat die uitsaai aan jou gee om rarig in een ongelooflike wye wereld te beweeg. En mense wat in die uitsaai wereld is mense met passie, want jy kan het nie oorleef nie. Jy werk baie lang ure. Maar het is passievolle mense en daar is nou wonderlike jong mense wat nou daar bij ons werk en allemaal sê vir my, hoekom werk jy nog? Dan sê ek wel, ek werk, want ek kan nog en ek wil nog. En daar is nog baie om te doen, maar dat was een ander belangrike rede, en dis dat ons op die punt staan in die uitsaai wereld om een revolutionaire verandering te ondergaan. Die technologie is eenvoudig so ongelooflik. Die uitsaai speelveld sal verander in die toekomst. En dis vir my lekker, dankie Karen, dat ek nog deel kan wees daarvan. Want die groot veranderinge is nou bezig om te gebeur. Ek dink oor 10 jaar sal alles in die televisiewereld verander het. En dis vir my wonderlik om deel daarvan te wees. Henry Ford het by geleentheid gesê toe hulle vir hom vra oor wat is sy belangrikste werk as die eienaar van Ford. Toe sê hy om die Ford-kar in die straat te kry. Nou, dis soos ek oor televisie voel. Belangrikste werk is om 'n program op die lig te kry. Ons kan al die ingenieurs en die entrepreneurs en allemaal rondom ons hê, maar as ons nie goeie programme gee nie, dan gaan ons nêrens kom nie. En daarvoor het ons elke vervaardiger, elke akteur nodig wat in die bedryf is om ons te help. Maar ek kan net dankie sê, ek het regtig my lewe en my werkslewe was vir my baie lekker. Baie dankie, ek waardeer die groot eer. Nie so druk. Ek kyk van die kant af, jy het jy ringe aan, gee my jou ringe. Die druk nie, so. Want jy moet skryf nie, Jans moet nog skryf. Jy het ek sê krompie vingerkies soos ek. Party is krommer as die ander. My ma is gebore in die Parel in 19... Sy het groot geword in Bellville. Sy was die hoofmeisie van D.F. Malan Hoërskool en die Victrix Ledorp.
Sy het al lisensiaat in klavier gespeel op school. Sy kon eindelijk zeker muziek geswat het as sy wou, maar sy het nie. Sy het aanbeweeg Stellenbosch toe. Sy het, was die primaris daarvan, hy sit in Bos, en op allerhande rade, wat ek nie weet meer vandag waar het was, precies nie. En sy het daarna, as een omroeper by die SAK gaan werk, sy het met my pa gedrou, en in die proces die honoris kruks vir dapperheid verwerf, onder andere en ook die staatspresident toekenning vir toewijding, en verdraagsaamheid as daar so toekenning is. Sy het drie kinders gebaar wat hier staan, en sy het ons allemaal op een slag deur Stellenbosch gekry, op een manier. Ons het daar so dop gehou, as sy in die aande baie keer sit en werk by die huis. Sy werk by die SAK in die dag, en die aand doen sy nog een meestersgraad in Afrikaans, en sy skryf vir TV-reeks alles op dieselfde tyd, so sy sit heel aand daar in werk. En ons hoor net al vingers oor die rekenaarse. Wat noem jy daar? Keyboard. Die keyboard. En ons hoor die printer wat die altijd afgaan hier tot laat ure in die nacht. En daarvan het Khalil Gibran die volgende gesê. Deur dit op te hou maar, is jy die fluit deur wie se hart die fluistering van die ure in muziek verander. Ek weet, ma wil nie lof toegeswaai word nie, meet ma wil nie vereer word nie, maar is wel verdiend. Dit is iets wat eintlik so natuurlik is. Ek het nie lang gedink oor wat ek wil sê vandag nie, want om oor mense met my ma te praat is uiters eenvoudig, en is die makkelijkste ding onder die son. En wat ek net wil sê vir oulaas ook, is mag die Here se seën op jou daal, en sy guns uit Sion jou bestraal. En mag die aarde, wanneer hy uiteindelik jou beenderen neem, sal toelaat dat jy begin dans. Cheers. Kyk of jy vir my die son kan daar se liekie in die gang waar die son kan sing. Want die stil in die gang hier die koue seisoen, kan jy sien maar die wind en die reën aan my doen. As jy een ma moes opsom in 10 of 20 woorde, hoe sou jy dit doen? Weet jy, Sandra, as een mens klein is, dan denk jy moes jou ma is net een ma. En ek onthou, my oma het altyd vir ons gesê, jy het een verskrikkelike talentvolle ma, en dan denk ek altyd, dit is ons ma, sy is niks meer as net wat sy vir ons is nie. En soos ons ouer geword het, begin jy sien, jou ma het soveel talente, so baie mense het soveel respect vir. My ma is so veelzijdig, soos julle self weet, van muziek tot kuns. So sy is net so inspirasie vir ons allemaal. Ek kan my ma opsom as in die eerste plek een fenomenale besigheidspersoon. Een uitsaaier van topgehalte. Een vrou wat nooit geskroom het om meer te leer nie. Sy leer elke dag meer. Sy hou daarvan om nuus te kyk. Sy weet wat in die wêreld aangaan. En om alles te kroon, is sy een ma. Ek meen, daai tyd het sy, toe ons klein was, het sy nie gewerk nie, so dat sy vir ons drie kon groot maak.
En sy het met ons gespeel en sy het goed trikkies met ons gedoen. So, vir my is sy 'n man. Wonder, dankie. Nog, sy is so stunning. Dit is boel.